Welkom by nog 'n aflewering van die Solidariteit Wêreld. En nou praat ons oor ras. Die Amerikaanse regering het weer die kwessie van ras op die tafel gesit. Verlang het ons in Suid-Afrika eintlik nie oor die onderwerp gepraat nie, want dit het gegaan oor gelykheid en dit het gegaan oor verskeidenheid. En dit het gegaan oor inklusiwiteit. Dit was alles sulke mooi liberale woorde waarin hulle 'n rasbeleid verpak het. En toe kom Donald Trump en hy ruk dit af. En hy sê hier gebeur baie slegte goeders in Suid-Afrika en een van hierdie slegte goed is hierdie rasbeleid. En nou is die vraag, in die lig van wat op die oomblik in die verhouding met Amerika gebeur, Starlink, die komende G20-beraad, opmerkings wat president Ramaphosa gemaak het, dat Suid-Afrika meer beleggingsgereed gemaak moet word. Die vraag is dit die einde van ras? Het die rasbuffel gestruikel? Of is die rasbuffel noodlottig gewond? En hieroor gaan ons praat. Connie Mulder is die hoof van ons navorsingsinstituut, en ons gaan 'n bietjie daaroor gesels. Ons gaan ook praat oor, is ras geregverdig? Is dit nodig? Is dit goed vir die land? En dan gaan ons ook dan kyk, is daar 'n einde in sig vir rassewetgewing? Connie, is daar 'n grondverskywing? Ja, ek dink ons kan dit duidelik voel. Wat gebeur het in die Withuis, is die ANC is uitgevang. Hulle gebruik nou al vir jare en jare, gebruik hulle arm swart mense as bemarking vir die rasveldtog van hulle of hulle rasbeleide. Maar die ouens wie baat is die ryk swart mense. En wat BEE reg gekry het, is om swart miljonêers en swart multimiljonêers te gaan verander. Maar dit het net letterlik niks gedoen aan die arm swart persoon in 'n township ergens nie. Hulle is nog steeds nie 'n werk nie en hulle het nog steeds nie regtig finansiële uitkoms hierso nie. En die ANC moes hierdie beleide kom verduidelik. Uiteindelik dit val my nogal by op Instagram is daar so die ANC woordvoerder wat sê, sy word gevra, as ek nou sê ek wil 'n maatskappy begin, maar ek wil nie 30% weggee nie, wat moet ek doen? En dan sê sy, gaan verby, gaan Indië toe. En dit is presies wat maatskappye gedoen het. Nou die ironie is, die gevolge is, daai maatskappy is nie hierdie en die mense het nie werk nie. En die feit dat hulle bereid is om afstand te doen onder hierdie druk van die 30% eienaarskap vereiste, want dit is wat Starlink moes doen, is jy moet wys dat jy omtrent 30% eienaarskap van jou maatskappy afgee aan 'n swart persoon. Nou dit gaan outomaties 'n ryk swart gekonnekteerde individu wees wat gaan baie ryk word hieruit. En die feit dat hulle afstand gedoen het van daai op die grootste verhoog denkbaar, sê vir jou hulle het basies vir Trump in 'n staar kompetisie gehad en ons het eerste oog geknip as Suid-Afrika nou. En nou beteken dit die druk gaan verhoog. Ek kan nie sien hoe dit verlaag nie. En ons voel dit ook as 'n grondverskywing met toenemend mense wat begin sê, maar hierdie beleide, hoekom is dit hier? Wat bereik dit regtig? Waarom het ons dit nog? En dit maak die swart elite baie senuweeagtig, kan jy agterkom, want dit is hulle hele bestaan. Maar jy voel hom so bietjie op grondvlak al, as die morele bodem het uitgeval. Hulle kan nie meer lekker regverdig hoekom dit moet gebeur nie, en al die ou geuite redes taan net dood eenvoudig teen die harde werklikheid van wat die beleide reg gekry het. 'n Joernalis van Suid-Afrika het op 'n Amerikaanse TV-program gesê dat, hoe kan ons teen 'n rassebeleid wees as Suid-Afrika die mees ongelyke land ter wêreld is? Wat sal jou antwoord daarop wees? Ja, Suid-Afrika is die mees ongelyke land in die wêreld, maar dis nie meer tussen rasgroepe nie. En dis wat hierdie beleid reg gekry het. Onder wel rasstellende aksie dan nou en swart ekonomiese bemagtiging, het daar 3 goed gebeur met die swart bevolking in Suid-Afrika. Is 1, hulle het dramaties verarm. Saam met die res van ons, almal die hele Suid-Afrika het arm geword in wêreldterme. Baie regheid gestel beteken dit, jy kan minder koop tans as 'n Suid-Afrikaanse burger. 2 is werkloosheid het van 22% teen 2008 af, onder die swart bevolkingsgroep spesifiek, geskiet na amper 43-44%. So dit het nie swart mense in diens laat neem in massas nie. En 3 is dat ongelykheid verander het van tussengroepe, wat dit was in apartheid, was wit mense is baie ryker geweest as swart mense, en daai ongelykheid het Suid-Afrika se ongelykheid gedryf. Nou is die ongelykheid primêr
binne-in groepe. Omdat 'n groep elite verryk word. Omdat 'n klein groep swart elite skatsryk geword het. En wat dit sal voorstel is, as jy al die wit, bruin en Indiër mense uit Suid-Afrika uitvat, ons verdwyn, dit is net weg. Dan is Suid-Afrika 'n meer ongelyke plek. Hy's bedoelende al die ongelykheid omtrent lê nou binne in die swart groep, want jy het hierdie klein elite wat skatryk geword het weens plundering van die staat, weens voorkeurverkryging, weens hierdie maatreëls, en jy het die arm massa onder wat weer baie armer geword het, weens presies dieselfde beleid, want as die krag af is, as die riool in jou strate loop en as jy onveilig is, dan belê mense nie en maak hulle nie maatskappye oop nie en kry jy nie 'n werk nie. So jy het hierdie vreemde diskrepans, daai ongelykheid het vermeerder onder hierdie beleid. En dis hoekom ek vind dit eintlik nogal fascinerend. Is daar verband? Is daar verband tussen swart bemagtigingsbeleide, rasbeleide en dan swakker ekonomiese groei, werkloosheid en ongelykheid? Ja, beslis. Die drie gaan saam. Inteendeel, wanneer jy kyk na ander ekonomieë in 'n soortgelyke situasie in Suid-Afrika, het hulle almal gegroei en ons het nie. Dit is 'n mengsel van goed. Die een is ons krag is op. Ons krag is op. Dis 'n swak krag en dan ook rassewette, ons kan nou iets oor. Presies dit, maar die krag is op weens hierdie beleid. Dit kan ons sien, Eskom is leeg gesteel, letterlik. Die tweede een is, ons weet hoe meer regulasies jy in die plek sit van 'n besigheid, hoe moeiliker doen hulle besigheid, en meeste ouens hou net verby Indië toe, soos wat die ANC graag wil hê, of gaan na 'n ander plek toe. Elon Musk se Starlink is die een wat bietjie begin geraas maak het oor, maar ons wil nie belê as ons 30% moet weggee nie, ons gaan dit nie doen nie. Nou moet jy self afvra, hoeveel ander maatskappye het al dieselfde verrekening gedoen, maar het dit net in 'n raadsaal besluit in 'n ander land gekies. En dit kan ons duidelik sien gebeur, en dit sê die ironie hiervan is, dat hierdie beleid het presies die teenoorgestelde reg gekry van die edele bedoelings waarmee dit begin is. Het het gesê, luister, ons het 'n massa arm swart mense, en ons doel is om hulle in die ekonomie in te sluit, en ons wil hulle inkry. Soos met al die goeie bedoelings, die goeie bedoelings het maar daar gestop. Die eerste stuk wetgewing het dit duidelik gemaak, hierdie gaan 'n klein elite bevoordeel, dit gaan niemand anders help nie. En hierdie klein elite het skatryk geword, en ten koste van, nie net wit mense nie, ten koste van almal in Suid-Afrika. Ons almal se belastinggeld word gesteel deur hierdie mense, en maar gebeur nie veel anders nie. En dit is wat ek fascinerend vind van al die proponente nou van hierdie beleide, is jy sit nou op 25 jaar waar ons kan kyk wat het gebeur met dit. En dit het misluk op elke liewe maatstaf wat dit gestel het. En dan gaan hulle, weet jy wat ons nodig? Nog van dit. Nou dis soos om as jy by 'n brandende huis aan te kom, dit met 'n komkommer te gooi. En dan as dit nie werk nie te gaan, weet jy wat kort ons? Nog komkommer. Dit gaan ons nou op geen manier werk nie. Ons weet dit gaan nie werk nie, want die enigste pad hier uit, en dit is al hoe ons kan welvaart regkry in Suid-Afrika, is groei. Ons moet ekonomies groei. Ons behoort naby aan 4-5% ekonomiese groei te toon, gegee ons geleenthede wat ons bied in Afrika, in ons infrastruktuur. Suid-Afrika is 'n ekonomiese amper 'n sleepertjie. Ons lê en ons is reg om op te styg. Ons is een toespraak weg van hierdie af. Ons is eintlik 'n gesofistikeerde ekonomie wat eintlik 'n potensiaal het om Afrika oop te maak. Presies dit. So dis die ding is ons sit op daai geleentheid en ons doen dit nie tans nie om die ANC daarop aandring om 'n stelsel in plek te hou wat die trog volhou sodat hulle kan vreet. Nou is daar die debat oor Starlink. Starlink het soos iets van 'n simbool geword. Want hier is nou hierdie buitelandse maatskappy wil die belê. Elon Musk sê ek kan nie, al is ek 'n Suid-Afrikaner, Suid-Afrikaans gebore, maar ek kan nie as gevolg van die kleur van my vel. Hy het onlangs was hy baie duidelik daaroor gewees. En as jy reaksie daarop, maar hoekom op dese aarde sal ons wetgewing verander om die rykste man in die wêreld nog ryker te maak? En die vraag stel ek na die ander kant toe. Starlink self. As ons Starlink nie in Suid-Afrika inbring nie, wat se prys betaal Suid-Afrika en die armes in Suid-Afrika? So Goebbels, Hitler se propagandaminister, het gesê die manier hoe jy jou opponente antwoord is jy projekteer op hulle wat jy tans doen. En dis presies wat ek hoor as die ANC dit sê. So hoekom op aarde wil julle nou regulasies aanpas vir Elon Musk om 'n ryk man ryker te maak? Want bestaande regulasies is daar om ons ryk mense ryker te maak. En dis presies wat hier aan die gebeur is. Hulle is eintlik net Starlink het simbolies geword, is lankal nie meer enigiets anders as die rasstelsel moet bietjie kraak en moet breek nie, en dis presies wat nou gebeur het. Dus hy het so klein bietjie gekraak, is nog 'n entjie voor ons heeltemal ontslae sal wees daarvan en bevry sal wees van die las van ras, maar dit is die eerste stap.
wat die impak van Starlink is Suid-Afrika se datakoste is geweldig hoog in terme van selfs Afrika. Nou Zimbabwe is hoër, maar die ander Afrika lande het baie goedkoper selfoondata of net data en toegang tot die internet. En dit het intussen verander na jy kan nie regtig meer sonder dit gaan in vandag se samelewing nie. Jy moet toegang tot die internet, jy moet data hê. En tans kan ons dit stel ons nou met die verandering dalk nie, maar voor die verandering het die ANC gekies om data vir 60 miljoen mense duurder te maak, dis miljarde rande, sodat hulle kan 1 of 2 gelukkige swart multimiljonêers nog ryker maak wanneer Starlink kan nou inkom en hulle het daai hek toegehou. En dit is hoe meeste van hierdie goed werk. As daar kan 'n maatskappy inkom, Starlink gaan ontwrigting veroorsaak. Dit gaan Vodacom en MTN dwing om hulle pryse te laat sak outomaties, maar ook gaan dit werklik goeie diens vir veral landelike gebiede. Ja, dis nie net ontwrigting, dis goeie diens. Johan Rupert het in die gesprek met Trump gesê soek 'n Starlink by elke polisiestasie. Nou dis 'n bietjie geklink na goedkoop propaganda vir Starlink, maar dis waar. Presies dit. Want hier is polisiestasies in die diep platteland wat geen toegang tot internet het. Dit het 'n verskriklike groot nadeel tot dienslewering. Grensposte is vir ure lank af omdat hulle nie toegang het nie en dit daai af van die grensposte het direk tot gevolg dat daar allerlei vreemde mense oor die grens kom. In die diep platteland skole. Kan jy toegang gee vir skole vir goeie onderwys. Jy kan klein besighede stimuleer. Die gevolg van toegang is 'n ongelooflike stuk ekonomiese groei. Maar nou is daar hier 'n ideologiese blindheid en hulle sê wel, ons kan nou nie die regulasie vir die ryk man aanpas nie. So kom ons offer eerder die armes. Dis min of meer, as jy die ANC moet opsom in die laaste 20 jaar, is daai dit is. Kom ons offer eerder die armes. En dit is presies wat weer die elite is bereid om te eet, en hulle is bereid om selfs die armes te eet. Hulle eet alles. En dis hoekom, dis nie, daar's 'n paar ideoloë, die regtige ware rooi marxiste wat nou vasgelê, ons gaan nie ryker maak nie, maar baie praktischer is dit, ons wil hom nie hier hê as ons nie kan eet nie. En dis so eenvoudig soos dit. Ons wil ook op 'n manier iets kry, en jy kan dit sien by, selfs die rasfonds wat nou gestig word. Is by die loodsing van die rasfonds is daar baie mooi verduidelik en die vrees, ek was daar ongelukkig. En die algemene konsensus van die skare wat daar sit is, hierdie 100 miljard rand gaan geplunder word. Die enigste verskil is, ons was ontstel toe die skare dat dit gaan gebeur, die res verwag dit. Dit is wat moet kom. En wat 'n karre het die mense daarmee? Seker arme mense met klein karretjies en nee, daar was met hulle aangestap gekom daar van die strate af, want hierdie fonds gee nou vir hulle hoop. Hy doen. Hoe die karre die kar soos by meeste funksies waar ons die regering sien was ons kar die slegste. Ons het weer met ek dink dit was 'n handduitjie of 'n ding. En al die mense wat praat oor die arm township ekonomie het opgedaag met BMW's, Jaguars, Land Rovers. Daar was selfs 'n paar Mercedes. Hulle het al geëet, maar hulle is nog honger en dit is Afrika se storie en die ANC se storie. Daar sal nooit genoeg wees nie. En dit is die tweede deel van hierdie raswette wat ons moet besef is die kraak is daar, maar hier gaan hard beklei word hierteen. Want hierdie hele patronaatskap netwerk wat dit geword het. Dit het net in Engels is dit racial rent seeking geword. Dus jy hoef nie meer 'n swart professionele persoon te wees nie, jy kan nou professioneel swart wees en sodoende geld maak. En daai mense se ekonomiese welvaart en hulle voortbestaan word bedreig as hierdie ding sou wegval. Dis wonderlik goed as dit wegval want daar is 50 miljoen mense wat werklik sukkel daagliks weens hierdie beleid. Maar jy gaan hierdie klein elite wat baie hard gaan beklei. Ons kan dit klaar sien. Hulle begin nou met hulle sê as ons Starlink kan inkry met die equity equivalent ding, dan sal die druk van Amerika dalk bedaar. Of ons gaan 'n baie harde gat wees eintlik op as jy nie aan ons regulasies voldoen nie, hou verby, ons soek jou nie hier nie. Dit is lekker om te sê as jy in Waterfall bly, maar as jy in Soshanguve bly of in Orange Farm, dink ek is jy heeltemal gemaklik met Starlink wat kom en 5000 werksgeleenthede skep. Jy wil dit eerder hê as wat daai persoon nou 'n tweede of 'n derde Mercedes koop. En dis wat ons moet verstaan ook. Hierdie geveg is 'n groot geveg, maar 'n lang geveg teen 'n magtige elite wat ons gaan beklei. Maar op die groot skouspelagtige konflik het hulle eerste oog geknip. Ja, daar's 'n kraakie in die wal. Toe kom die regulasies verlede Vrydag uit. Dit is nou natuurlik in die Staatskoerant gepubliseer, maar nog vir kommentaar. En daardie regulasies bring wel sekere wysigings wat vir iemand soos 'n Starlink dit moontlik kan maak om sonder aandelehouding wel toegang te kry. Daar is nou hierdie ding van die equity equivalent
wat ons nie nou in detail hoef in te gaan nie. Die belangrikste is net, daar is 'n kraak. En dis 'n kraak nie spesifiek in die inligtingstegnologie omgewing, maar daardie kraak gaan uitbrei na ander buitelandse maatskappye ook. En ek het 'n vermoede dat die Trump-administrasie gaan nie tevrede wees met die tipe kraak nie. Hulle gaan hom wil nog oper maak. Maar nou is die vraag net, ons sit met buitelandse maatskappye en onmiddellik is die volgende ding is, maar is dit nie dan 'n onregverdige las op Suid-Afrikaanse maatskappye nie? So daarom, ons moet daai kraak daar hê. Daai kraak moet nog groter oopgemaak word. En as daai wal breek, gaan hy breek op die Suid-Afrikaanse maatskappye ook. En daarom is dit nou absoluut noodsaaklik dat ons moet druk en druk en druk. Nee, presies dit. Dit is aan die eienaarskapkant wat swart ekonomiese bemagtiging is, kan ons duidelik sien, die werklikheid is as jy multinasjonale maatskappye 'n kleiner koste vir voldoening aan die beleid gee wat hierdie is. Dan gaan die Suid-Afrikaanse maatskappye outomaties sê maar nou moet ons 20-30% meer betaal as daai ons kan nie kompeteer nie. Ons wil ook toegang tot die program hê. En dit gaan 'n geweldige geveg agter die skerms altyd, maar afgee. En uiteindelik is dit wat die eienaarskap ding behoort te sink. As jy is net nie kompeterend as jy 30-40% van jou besigheid moet weggee. En in myn geval elke 10 jaar 30% moet weggee omtrent nie. Dis net nie moontlik nie. Maar aan die ander kant is daar ook 'n kraak by die regulasie self. Is die ANC hou aan met hierdie idee dat jy van sentraal af mense so skaakstukkies kan rondskuif in die arbeidsmark en dat almal alles kan doen. En die nuwe regulasies voldoen hou aan met daai ding dat weet jy wat almal is eintlik dieselfde en ons het nie spesialistkennis en vaardighede nodig nie. Ons kan mense net hier oral in die ekonomie inskuif. En ons is nou nog besig met die verwerking en die verslag is in die oond, hy kom binnekort uit. Maar soos met al hierdie goeters is dit so dat hulle weer eens laas het hulle gedink hulle gaan die wit bevolking raak skiet en toe skiet hulle die bruin en die indiër bevolking raak. Hierdie keer het hulle nou gedink hulle gaan wit mans raak skiet en hulle skiet weer mis. Bietjie raak, maar baie meer mis met die regulasies. En solank as wat jy gaan aanhou probeer om 'n ekonomie sentraal van bo af, as jy dink dat die regering die reg het om vir iemand te sê wie mag aanstel in jou besigheid, dan gaan jy altyd in die sommetjies vashardloop. Sentrale beplanning het nog nêrens in die wêreld gewerk. En nog om sentrale mensbeplanning te doen, nog des te meer werk dit eenvoudig nie. Dit is die ding, is omdat die Kaapse water het opgeraak, maar nie sy kook nie. So die private sektor maak seker dat goed verskaf word. Wanneer die regering van sentraal af goed beplan, dan sukkel dit altyd. Goed. So as 'n buffel gekwes word, is daai buffel dikwels eers heeltemal rasend van woede. Omdat die buffel sien, hoorie so, maar die dood is dalk naby. En ek in hierdie geval die pot is onder aanval. So hulle sal eers probeer om hierdie pot te beskerm. So hulle probeer eintlik strenger regulasies. Hulle probeer meer doen. En as jy nou terugdruk, nou sien jy 'n verligting en so voort. So hierdie hele vreemde, amper aan die een kant woedende, strenger reaksie, maar ook toegewings, is alles vir my teken uit van 'n buffel wat gewond is. En nou moet ons voortgaan, want ek dink die rasbuffel, wat my betref op die langer termyn, is noodlottig gewond. Dit gaan lank vat, dit gaan seer wees, dit gaan groot stryde wees, gaan groot gevegte wees, en daarom het Solidariteit aangekondig dat ons gaan 'n spesiale regsfonds daarvoor begin. Ons gaan 7 miljoen rand eenkant sit en ons gaan begin met die moeder van alle veldtogte. En hierdie moeder van alle veldtogte sluit in verskeie litigasie. Dit sluit in klagtes by internasionale liggame, opvolgklagtes oor die regering wat goed verbreek het. Dit gaan ook insluit goeie navorsingsverslae. Ons gaan hierdie ding oopbreek. Ons gaan hierdie keiser kaal maak. Ons gaan vir die wêreld sê, kyk hierso. Dit is toe nie net gelykheid en billikheid en regverdigheid en al hierdie mooi woorde nie. Dis naakte rasisme, is 'n harde rasbeleid. Ons gaan een van die dae gaan ons ook goed daaroor bekend maak, maar net so terloops. In die Suid-Afrikaanse polisiediens, so die afgelope omtrent 24 maande, het ons 13 uitsprake gekry teen hulle rasbeleid. Ons het hulle 13 keer skuldig laat bevind aan rassediskriminasie. En ons gaan nou aankondig wat gaan ons nog meer doen. Hierdie week gaan ons klagtes van minagting teen president Ramaphosa lê omdat hy 'n ooreenkoms wat hy met ons bereik het verbreek het. 2 groot verslae gaan uitkom. Die een verslag is oor die regulasies, dit sal so waarskynlik binne die volgende week of so wees. En die ander groot verslag wat ons gaan uitbring is die werklike koste. As ons aanhou met druk, buitelandse druk,
litigasie, ons hou net eenvoudig aan, gaan ons hierdie kraak al hoe groter en groter maak. Net so ter afsluiting, bietjie lusmakers oor wat kan ons verwag van julle twee verslae? Ja, so die ding wat belangrik is met hierdie beleide is onthou ook dat Noord-Korea is amptelik die Democratic People's Republic of Korea. So moenie val vir wat hulle goed noem nie, kyk na wat dit doen. En dit is wat hierdie verslag doen. Is dit val nie vir die mooi woordjies wat sê ag gelykheid en reënboë en eenhorings oral nie. Nee, dit gaan maar wat het werklik gebeur op grondvlak. En die een kyk na wat gaan in watter sektor gebeur? Wat gaan in mynbou gebeur met die nuwe regulasies? Hoe gaan dit jou raak? Hoe gaan dit jou kollegas raak? En kan maatskappye voldoen hieraan? Want onthou as jy nie kan voldoen nie, is dit 'n boete tot 10% van omset wat die einde van 'n maatskappy is. Die ander verslag Dit sal ek wys op die absurditeit van 'n sakrekenaar. Presies dit, is daai sakrekenaar in die kop. Die ander verslag fokus meer op ons het nou hierdie beleide vir 25 jaar en Suid-Afrika saam met dit in hierdie 25 jaar groei werklik nie. Ons kry nie ekonomiese groei nie, dit gebeur nie. En is dit toevallig of wat is die koste van hierdie beleid? Want die werklikheid van gestel ons kry dit reg dat rasstellende aksie môre afgestel word. Is ja, ons lede gaan baat, ongetwyfeld, maar hulle gaan nie die meeste baat nie. Die mense wie die meeste gaan baat is jou gemiddelde Suid-Afrikaanse burger. Daai ou in die township het actually 'n kans om 'n werk te kry, om 'n huis te kry, om mekaar te kry en om sy kinders eendag na universiteit toe te stuur. En dis die hartseer werklikheid van hierdie beleid. Is jy het mense wat 100% bereid is om hulle ondersteuners en hulle eie kiesers en hulle in die armes te eet en dan te maak asof hulle ons seer maak. En wat die verslag, ek sal nie sê kyk ons is nie pro die goed nie, maar die vraag oor die koste ensovoorts kom eintlik neer op Suid-Afrika kan dood eenvoudig nie meer hierdie rasbeleide bekostig nie. Dis nie meer moontlik nie. Ons gaan 'n paar vetkatte moet slag, ongelukkig, maar hoe leer daai trog raak vir die ANC, hoe beter. 'n Klompie rasideoloë en 'n klompie elite wat eet, wil Suid-Afrika se rasbedeling in stand hou. Maar ten spyte van die rasbedeling, of eerder as gevolg van die rasbedeling, is Suid-Afrika meer ongelyk met meer werklooses as voor hierdie rasbedeling geïmplementeer is. Op hierdie stadium lyk dit al hoe meer asof daar krake is. Dit lyk asof die rasbuffel gewond is. Ons wil help om hierdie wond 'n noodlottige wond te maak. En daarom gaan Solidariteit nou inklim met 'n reuse veldtog. En ons gaan net aanhou en aanhou tot hierdie rasbuffel vol.